as jy buig, jy kan die ore slaan, ja, bin in die oor druk, neus slaan, keel in die keel slaan, ja, druk, krap. En krap. En krap. Krap slaan, ja, bin in die oor druk, neus slaan, keel in die keel slaan, ja, druk, krap. En krap. As jy buig, jy kan die ore slaan, ja, bin in die oor druk, neus slaan, keel in die keel slaan, ja, druk, krap. En krap. En krap.